Hartlik goeiemôre, liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. In hierdie mooi oggend wil die Here vir ons toerus deur sy woord en gees. Mag hy ons harte open en mag vandag se boodskap vir jou tot groot seën wees. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons gaan vanmôre 'n paar verse lees uit Jesaja 55 vanaf vers 1. Almal wat dors het, kom na die waters. En wie geen geld het nie, kom, koop en eet. Ja, kom koop sonder geld en sonder prys wyn en melk. Waarom weeg julle geld af vir wat geen brood is nie? En julle arbeid vir wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my en eet die goeie, en laat julle siel hom in vettigheid verlustig. En dan vers 6. Soek die Here terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan terwyl hy nog naby is. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes. En laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees en tot onse God, want hy vergeef menigvuldiglik. Broeder en suster, hierdie is 'n wonderlike uitnodiging van God self, wat na ons as mense toe uitgaan. Elkeen van ons smag in die tye waarin ons lewe na rus en vrede. Ja, ons het 'n dors in ons harte. Ons wil graag ons geestelike dors geles hê. En die enigste een wat dit vir ons kan doen, is die lewende God van hemel en aarde, Vader, Seun en Heilige Gees. Ek en jy lewe nog in genadetyd. En hierdie tyd moet ons gebruik om in God te glo en in 'n lewende verhouding met hom te staan. In vers 6 sê die Here: Soek die Here terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Want daar sal 'n tyd kom wanneer genadetyd verby is. En dan sal ons nie meer tyd hê om ons saak met God reg te maak nie. Daarom ook die aanmoediging in vers 7. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes, en laat hy hom tot die Here bekeer, want die Here vergewe menigvuldiglik. Hy is barmhartig. Vandag wil ek vir jou uitnooi. Kom na God toe. Kry by hom die lewende water. Almal wat dors het, gaan na die Here Jesus toe. Hy is daar om 'n nuwe redding aan ons te gee en 'n nuwe begin met ons te maak. Hy wil jou uit genade kom red en jou geestelike dors kom les. Ek en jy kan nie sonder God in hierdie wêreld nie. Maak seker dat jy vandag en elke dag van jou lewe 'n pad saam met God loop en jou geestelike dors by hom les. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, in hierdie nuwe dag is ons so dankbaar vir u hand van liefde, versorging en genade oor ons. En ons wil u loof en prys as ons Here, God en Koning. Dankie dat u ons uitnooi om na u toe te kom, want u is genadig en barmhartig. Help ons om in 'n lewende verhouding met u te staan. Laat ons ons bekeer tot u, Here, en laat ons elke dag tot u eer lewe. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag vir u.